Dit was Vrydag. Dis die dag voor die Sabbatdag. En dit was al middag laat. Josef van Arimatea, 'n vooraanstaande lid van die Joodse Raad en iemand wat self ook uitgesien het na die koms van die koninkryk van God, kom toe daaraan. Hy het dit gewaag om na Pilatus toe te gaan en die liggaam van Jesus te vra. Pilatus was verbaas om te hoor dat hy al dood is. Hy het die offisier laat roep en hom gevra of Jesus lankal gesterwe het. Toe hy van die offisier verneem dat dit wel so is, het hy die lijk vir Josef gegee. Josef het 'n stuk linne gekoop, Jesus van die kruis afgaan haal, hom in die linne toegedraai en neergelê in die graf wat in die rots uitgekap was. Hy het 'n klip voor die ingang van die graf gerol. Maria Magdalena en Maria, die moeder van Joses, het gestaan en kyk waar hy neergelê word. Dit is grafstil.